baie welkom by nog 'n omgegroep ontmoeting. En ek glo dat julle 'n goeie tyd gehad het, so 'n bietjie rusbreek gehad het, rustyd, mooi vakansie dalk julle kinders gehad het, andersins 'n welkom terug na die vakansie wat julle dalk nie gehad het nie. Maar vandag gesels ons 'n bietjie oor die curveballs in die lewe. Het jy al gehoor dat mense baie keer vir jou sê ek het 'n curveball ontvang of ek is met 'n curveball gegooi? Natuurlik hierdie baseball term van 'n tipe bal wat hierdie bowler of hierdie gooier vir die man gooi wat die bal moet slaan, die batsman. En dis 'n bal wat omkant vang. So miskien wil iemand met so 'n uitdrukking sê dat as hy of sy 'n curveball ontvang het, dat hulle omkant gevang is in die lewe. En ek wil graag vir jou of vir julle vra dat julle vir mekaar 'n bietjie vertel van 'n tyd in jou lewe, 'n storie te vertel van wanneer jy 'n curveball ontvang het. Of as jy dalk meer waghalsig wil wees en kreatief wil wees, dan kan jy selfs name uitding van die verskillende tipe balle wat jy in die lewe ontvang het. Soos byvoorbeeld, jy kan vertel van tydens my aflegging by die werk het ek 'n whopperball ontvang. My emosies het op en af gegaan. Of jy kan vertel van 'n episode van 'n uitbranding waar jy 'n klomp fastballs ontvang het na mekaar en jy net te moeg geword vir die lewe. So dink deel 'n bietjie in jou lewe van die curveballs. Die lewe vang ons baie keer en partykeer omkant met so 'n curveball. En in die een godsvraag wat ons vra wel, is waar is God in hierdie situasie? So kom ons luister en word bewus van God se stem en ons lees Matteus 1 van vers 18 tot 25 saam. Nadat ons hierdie teks saam gelees het, kom ons luister ook nou na mekaar waar ons mekaar vertel van wat in hierdie teks het vir jou uitgestaan, watter sin of woord het met jou gepraat, wat praat met jou hart vandag hierdie teks, wat wil die teks ten diepste vir ons sê? Wanneer ons hierdie teks lees, lees ons hom ook deur 'n sekere bril en as ons bietjie kyk na die teks wat ons nou gelees het ook vandag, sien ons dat anders as die Lukas 2 verhaal wat ook die geboorte van Jesus vertel, waar Maria die hoofkarakter is, is Maria en Jesus in Matteus se geboorte verhaal eintlik maar passiewe karakters. Josef is die hoofkarakter. En dit gebeur dat Josef die een is wat ontnigter word deur die curveball in die lewe, dat Maria swanger is en hoe dit natuurlik hanteer of hoe God dit saam met hom dit hanteer. Nou die verloving is vir mense baie keer 'n probleem in hierdie situasie. Nou, ons moet onthou dat die antieke wêreld se verloving baie anders gewerk het as vandag se westerse verloving. In die antieke wêreld met 'n verloving is al reeds 'n kontrak opgestel waar die man en vrou of die vrou en die man beloof is en die verpligtinge van die man en die vrou en die families betrokke by hulle ook uiteengesit is. Ons lees van sulke kontrakte wat ons opgegrawe het, behoue gebly het op 'n manier van dat wie vir die kos sal voorsien vir die twee en wie vir klere sal voorsien, wie vir wat verantwoordelik is. En baie interessant is as die vrou of die man ontvoer word, wie die losprys gaan betaal, of as die man sou sterf, wie vir die vrou en die kinders gaan sorg. So 'n tipe verloving is alreeds 'n kontrak wat 'n finale verbintenis is tot 'n huwelik. En nou kan jy dink vir jou met wat so ontnigtering Josef geleef het toe hy agterkom dat Maria swanger is en natuurlik nie dat dit sy kind is nie. Maar hierdie verhaal herinner ons ook aan Jakob en Jakob se geboorteverhaal daar in Genesis 25 en Isak se geboorteverhaal in Genesis 18 en Samuel se geboorteverhaal in Samuel 1 hoofstuk 1. Want in hierdie geboorteverhale wat sien ons dat God eintlik hierdie mense as leiers legitimeer. Hy roep hulle en gee hulle baie spesifieke plek en roeping en taak om te verrig in hierdie wêreld. Maar vir Josef, vir hom was dit moeilik. Kom ons verryk mekaar deur te luister na mekaar wanneer ons oor die volgende vraag nadink en mekaar deel. Ek wil graag hê dat ons 'n bietjie by Josef as die hoofkarakter stilhou in hierdie verhaal en God het agter die skerms werk. Maar beskryf 'n bietjie Josef se karakter vanuit hierdie teks wat ons nou gelees het. Ek dink daar's genoeg leidrade vir ons te sê wie Josef is en hoe hierdie curveball hom sou
ontvang het, of hy die curveballs ontvang het en getref het, en wat sy planne hy gemaak het. Maar wat my baie interessant is, ek wil hê dat julle Josef se hele situasie in gedagte moet hou, maar miskien as julle graag sou wou kan mekaar deel of 'n papier uitdeel in die groep waar julle dalk 'n gebed sou neerskryf wat Josef sou bid in hierdie moeilike tyd. Hoe sou hy met God gepraat het? Wie sou God vir hom in hierdie situasie gewees het? Josef wou onttrek van die Maria storie. En die vraag wat ons vir mekaar vandag vra is, wat se tekens gee God vir Josef om Josef te betrek by die Jesus storie? Wanneer God 'n naam gee vir iemand, of selfs in die Bybel 'n naam verander van iemand, het dit 'n baie spesifieke betekenis, 'n spesifieke roeping vir die persoon. Wat se name word vir hierdie baba gegee? Dis meer as een naam. En wat beteken dit vir jou en vir ons vandag? Ons wil graag oorwinnend leef in hierdie wêreld. En my vraag is, wat ek graag wil hê ons met mekaar moet bespreek is, na watter tekens soek jy in hierdie wêreld wat op God se teenwoordigheid dui? So anderswoorde, wat sien jy wat vir jou wys dat God teenwoordig is? Soos jy kon agterkom, kan dit ook gebeur dat mense partykeer na die verkeerde teken soek. So na watter teken sou mense dalk foutiewelik wou soek om te sê dat God teenwoordig is? Of na watter teken sou hulle soek wat hulle dalk nie kry nie? Wat sou hulle verwag het? En ek wil graag hê dat ons nog 'n vraag vra oor tekens, en dit is dat watter tekens het God vir ons gegee om ons te herinner aan sy liefde en sy genade en omgee vir hierdie wêreld waarin ek en jy lewe? Ons neem natuurlik deel saam met God in hierdie wêreld, en my vraag is, hoe kan ons ander mense help om hierdie tekens wat God vir ons gee raak te sien en sodoende bewus te wees van God se teenwoordigheid? Ons het in die einde van ons ontmoeting gekom, en dit was lekker geweest om saam te kuier. Ek wil graag hê dat ons saam met 'n gebed afsluit waar ons stil word, en in die stilte dat ons ook aan iemand spesifiek dink wat God ook op ons hart plaas vandag, en voorbereiding doen vir hierdie persoon of persone. En dat ons by mekaar ook hoor waarvoor ons vir mekaar kan bid, en dan doen ons ook so en ons bid vir mekaar. Geniet die dag.